You're beautiful, yeah. When I'm with you, no question that this girl's too crazy, 'cause I'm beautiful. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So today we are gonna do a Q&A and we asked you guys to send us some questions. But yeah, okay. First question is, how's it like dating the homeboys? So I'm the only one dating one of them. En ek date nie die homeboys nie, ek date net een van hulle en it's amazing. Okay. Why did you okay. Second question. Why did you guys decide to make a YouTube channel? I think it's fun, it's entertaining en die mense kan net leer vir ons ken so. Meer en meer vir ons leer ken. Ja. Volgende een. How did you tell your mother you and Kyle are dating? I told her I'm talking to Kyle. And that's it. I just told her. Nothing much, nothing new. Okay. Second question, ah, yeah. Next question is for Tammy. Ah, no and Tammy dating. Nee, guys het nog nooit gedate is met jou ma. Okay, next question. How is your relationship with your sister? It depends on what sister you're asking. Amy, hulle vir ons die questions Mika is hier vir moral support. How is your relationship with your sister? So guys, Die relationship wat ek en Amy het, ons was nie close nie, maar ons is nou close soos almal kan sien en met Mika ook. Ons is net close. Ja, is niks bad vibes tussen iemand. Ons is nie soos 'n normale. Ons is meer soos chommies. Ek weet nie hoe om dit vir julle te beste verduidelik nie. vriende. Omdat ons het nie eintlik saam groot geword nie. Ons het ek soos ek en my oudste een by my ouma en Mika en sy by my ma. So is mense ons nou almal nou weer by mekaar kom toe is ons mos nou net weer close. So ons is soos 'n suster. Ons bekleinste hè, maar is net so vir 2 minute as ons weer reg. Maar soos normale susters, maar dis net meer ingewikkeld soos ja. Ja, Verstaan. ons fight maar ons fight nie like fight fight nie. Ja, ons is soos meer soos vriende wat opbreek, maar hulle breekie op hier. Ja. What is your favorite food? Mine is pasta. My favorite food is as 'n roti en 'n steak biryani. Ja, is lekker. En Mika? Ek weet ek hou van alles, behalwe iets wat in my rug gee. Ek verstaan nie, maar Who is the crazy person? Amy definitief. Amy sal alles vertraag en crazy en wat sy Vanaf sy sal gebore was sy so. sy sal nie dink ja. Julle almal weet is Amy. What is one of your favorite moments with your sister? To be honest, no, my favorite is net om elke dag in hulle gesigte vas te kyk. As jy elke moment, as jy 'n special moment, want elke moment is special op die einde van die dag. So ja. Ja, seker maar dieselfde. How many boyfriends have you dated? Nee. Ek weet nie hoeveel nie. As jy baie nie, maar ek kan nie onthou. Minder as 10. Is al. Ah, seker. Myne is nie meer as 10 nie, maar ek weet is minder as 10. Ek het nie 'n vaste Ek het nie getal baie ja, ek het baie situationships, maar ek het nie baie verhoudings nie, maar ek kan nie nog vir julle tel nie. Kan ek myne ook sê? Ek kan nie myne tel nie. Okay. How are you feeling in this month? Huh? Wat 'n maand is dit? Maar. As 'n gewone maand en ek voel wel. Is my birthday man, so is elke dag is my birthday. Ja. Tell us what's the difference between you. The difference. Amy is 'n extrovert, ek is 'n introvert. Hy is wat ek kan doen. Ek is nie so baie so. Ek dans los, sy dans styf. En ek is te wie Amy is te. Of ek is nie Dis te. wat ek try om te sê. Ek- Sy dans styf en Amy dans. Of ek sê nie ek is te wie nie, hulle sê ek is te wie, so ek gaan net hy sê. En sy is baie straightforward, ek is nie. Ja. As ek kom by fight, sy sal fight, ek fight nie. Like, moenie vir my try nie. Nee, ek is stil nou. Ek is stil tot op 'n punt waar sy my try en sy sal miskien straight te ding sê. Sy sal nooit haar mond hou nie. Amy sal haar mond hou. Amper so, ja. Maar Amy sal 'n ding straight sê, sy straight forward ook in a As sy, way. like- As sy nou en dan sal sy nou nie fight nie. Ah. Maar sal ek miskien nou moet instaan. Maar sy sal miskien net sê hoe sy voel, dan sê nie van nou nie en dan hy is maar net hoe het is. Ek gaan 'n ding sê en dan sy wil fight, dan ons fight. So, What are your plans for the holiday? Wat is jy elke dag doen? Plans? Staan op, TikTok. Eat, lê. Kills. TikToks en calls with Filia. What do you like doing together? TikToks. Nee. Ons hou net daarvan om saam te wees. Ek ja, ons het nie iets wat ons hou van om racing, ons hou van om like Thuis is thuis toe te gaan en so saam te doen. Ons almal hou van hy doen. En ons hou van uitgaan. Soos net ons loop stoepe toe as dit lekker vir ons. So. Maar ons moet ons praat die hele tyd as ons loop. Are you grateful for the type of relationship that you have? Ja, Very much. Want nie almal het dit Nie almal soos is ons so het nie. nie. Van So, sisters ja. wat ek weet. Nie almal is so nie. What is something you use dislike of each other? Ek hou van as Amy te honke sien. Sy weet hy. Alles sy, joh. Vir alles sy het teeval en nie so iets mense ek moet nou aan mekaar stop en vra vir Mika. Ons het eendag van Kyle af gekom, haar boyfriend. Sy was so dronk, er was 'n dye, iemand was dood, dink ek, van die dyes industrie. Toe het hulle hier by ons geduis. Toe is ons, ek en Mika, ons wil gaan na die dyes toe en haar boyfriend is saam en ons is saam hulle en 'n paar van ons vriende. Ek praat van ons moet vir Amy val so Amy val op die grond. Nou moet julle weet Amy is known, like well known. Which means mense kyk en nou het sy nog kaas het jacket ook aan, mind you, die homeboy jacket. Ek is soos, Amy, die mense kyk vir jou en mense toe wil is hy- video's vat van haar, want sy is nou aan dis like hulle ken nie so mense. Ek was, ja guys, so ek was ook net van as sy dronk is, want ons moet haar dra, ons moet haar sê Amy moenie hy doen nie of so. Sy raak net vervelig en vertraag en ons hou nie van. Maybe. Ek hou nie af Timmy as iemand wat koeldrank drink, né? Maar sy maak het net toe en sy sit het weg nie. Weet jy hoe as hy, né? Sy het nou lus vir koeldrank. Timmy het gedrink, mind you, né? Miskien so 20 minutes terug toe drink Timmy koeldrank. Nou gaan sy gaan vir jou koeldrank maak. Hy staan nou goed daar buite. As dit vuur warm. Dan moet sy nog vuur warme koeldrank. En met Mika, ek hou nie van as Mika so lank in die toilet is, want die mense sal sweer sy het betaal vir daai toilet. Letterlik. Your longest relationship, 1 year, 3 months. Seker 'n jaar. 'n Jaar, seker 'n jaar en nee, ek weet nie, seker 'n jaar en 8 maande. Die ene wat ek nou in is. Okay. What is something you love of each other? Daar kom. Ek hou van, wat hou ek van Amy? Hoe bedoel hulle, like hoe? Wat sy hou van my of whatsoever. Een ding wat sy baie hou van my. Miskien soos 'n smile. So, Nee, nog nie so. Nee, like meer in detail. Like ek hou van wanneer Timmy nou good vibe is, dan se lekker. As jy nou ek hou van as Mika soos nou saam met ons sit, want sy doen nie Ons dit hou nie. van wanneer Amy van aan my vat. Okay. Ek bedoel like as ek my liefde gee so. Dan sê jy nie elke dag my liefde nie. Want sy is elke dag in jou eie wêreld. Hoe verwag jy om liefde te kry as jy so op eie wêreld is? Maar wat ek van Amy hou is sy is nie onbeskofte mense, sy het altyd sy vir alles, ek hou van as sy like in 'n lekker mood is, ja. Want as Amy, kyk, hierdie ding is nie guys, met Amy is dit sy is elke dag in 'n lekker mood. So sy sal like instantly sal sy sien ook weer dag is Amy nog nie so nie. En dan mood, verstaan sy? So wanneer sy nie in 'n lekker mood is nie, dan is niks lekker nie. Vir my nie, nie van haar. Die ding wat ek hou van Timmy is, ja, die mood goed. Is die waarheid, bro. Ja, Ons mood Timmy se mood swings. In the way Timmy kan stress, the way Timmy kan skel. Guys, sorry. Julle wat dit sien wat op die screen en wat die so sien. Die sien regtig hoe Timmy nou gaan wees na die dingie. As dit my tandpyn. Yo, tandpyn is crazy. En van Mika. Ja, sy tyd spend saam met ons, want ons kry nie baie die nie, julle. Ons nou ek nie vraag vir ons om hier te sit, so julle moet dankie sê maar ja, en ek klap vir Mika wat hier sit. How did you guys start doing TikToks? Amy Ashley. Guys, Guys, ons is al- ons is almal al baie lank op TikTok. Weet, daar's baie accounts wat jy kan kry van ons wat so embarrassing is. Ek weet daar is al accounts wat mense al gekry het. But joh, ons het hom joh. But ek het nie begin TikToks doen om op te gaan nie. So, ek het net gedoen vir fun. How did you become famous? Jo, ek weet ja, sy regtig. Ek Sy het maar kan net nie sy regtig- doen, sy was maar net haarself. Ek was net myself en dit, ja. Nee, so. Okay, wat nog? Dis a question. Okay. Are all of your sisters from the same mother and father? You get it? Okay, so ek en Azealia is nie van dieselfde pa nie. Ons het verskillende pa's. Soos ek het my eie pa, sy het haar eie pa. Mika en Amy het een pa. En ja, maar ons is allemaal dieselfde ma. Do you guys ever have fights? Ja, normaal weer. Maar is nie so smaakskoon, so sulke goede. What is your age gap like? Ek en Mika is 3 jaar uit mekaar uit. Is 3, ek en Azealia. Okay, Mika is 14, 16, 9, ek word 17e jaar. So ek gaan net sê wat ons moet ek het nog nie verjaar, ja. Laat maar dit nou verjaar. Ek het nog verjaar, so ek word 17, 19 en Azealia is 22. Ja. Hoe is smarter? Wie is die slimste? Ek dink ja Amy? is Almal is slim. Ek voel ons almal is slim, maar ons is nie wiskunde slim soos Amy nie. Ons is wiskundige geletterdheid slim. Sy is wiskunde slim. So ek voel sy is slim. Okay. What is your biggest goal as sisters? What would you guys like to do or reach together? Together voel ek ons wil vir my ma net die beste lewe gee wat sy vir ons so baie doen. Soos ons sal miskien nou as ons nou moet saamwerk om vir haar, oh, saamwerk vir 'n goal as om vir ons 'n groot huis te koop, vir haar 'n kar en net vir haar die beste lewe te gee, want sy steek man. That's crazy. Expose your ex. Expose my ex. Ek kan, maar wie hulle weet. What is the biggest lie you told your mom? Biggest lie. Guys, die biggest lie is, ons kan nie sê wat die biggest lie is nie, want dan gaan sy uitvind wat die biggest lie is. Ja. Mika, what's your biggest lie? Ek weet nie. Religie. Ek het al ook baie goed. Was ek kan nie die regte een onthou nie. Ja, maar Zano en Timmy still together. Timmy gaan sy nou nog uit. Guys, sorry van my nou. Ek vertel vir julle. Hy is my bra. Ons was besties. What will you say to your younger self looking back at your past till now? Kap aan. Hou jou kop hoog. Ek weet nie hoe hulle vir hy kan ding. Is hy? Okay. What do you think of your how you used to dress when you were younger compared to now? Ek gaan foto's hier opsit van julle van hoe ons aangetrek het tot hoe ons nou lyk. Dat sal julle self sien hoe ons voel. Was die met dit nou bevoel? Ja. If you could travel anywhere, where would it be and with who? Ek sal Brazil toe wil gaan en ek sal vir Kyle saam mee vat. Ek sal Paris toe wil gaan en van Mikael saam mee vat. Julle weer ek saam vat. Paris nie. Dis by ouma. Waar toe? En weet jy, miskien Amerika toe. Myself vat. Nee, Amerika. Ja, net vir hulle kos, guys. Ja, hulle kos lyk so lekker. Something you guys have in common as siblings. Julle, ons hare is almal different. Ons almal dans different. In common. Hoe weet jy? Ons het Ek dink jy ons het die. Ek weet nie, maar ek kan Ons het miskien iets, maar ek kan dit nie nou op sy naam kan. What's your dream job? Yo, flight attendant, guys. Ek wil 'n dokter word, but ek is nie so seker why nie, but ja. Ek weet dat ek wil. Ek wil ook nie seker. Ek weet make ja, ek weet self, ek kan nie eens vir jou sê wat sy wil word, want sy lyk vir my soos iemand wat vir 'n man moet werk vir jou. Huh? Do you go to your boyfriend shows? I've only been to one. Ons almal was al net na een toe, want ons het nog nooit, ons het vir hulle geken nie, guys, fun fact. By watter laerskool was jy? Ek was by VU Bert. Paulus. Ek was by VIU Bert in graad 4 en maar toe in graad 5 en toe gaan ek Willem Mooi toe. What's your guys' biggest fear? Losing each other. Myne het klaar gebeur. Ja, opa. Oh, sure. Ja, Ek praat amper soos ja, Ah. Most likely to end up in jail. Dankie, Terry Faye, no? We'll get pregnant first. Terry weer eens. Dink sy ek is al. Nee, julle Mika is al. Mika. Baby, guys. Kinders hier. Guys, ek as ek speel dit nie. Dink Ek julle voel julle Amy so. Amy, ek weet dit. Die dag wanneer ek gaan swanger raak is wanneer ek Laat net sien en sy gaan eers toe. What annoys you about the other person? Wanneer Timmy skel na sy 5 minute later is sy nog steeds oor dieselfde ding. Myne is Soos ek gesê het, as Amy drink, Nee, ek maar- weet iets anders nie. Wat annoys my nog? Ek weet nie niks nie, net as ek drink en vir Mika irriteer het my as sy so fucking bang is vir alles, like nigga, chill. En Okay, is basically so 'n ander question wat ons dan klaar Ja. geantwoord het. How is your sisterly bond on a daily basis? Like, is it the same or do you lash out on each other? Obviously, lash ons out op mekaar. Daar is soms daar wat die ene sê Timmy het nou my kos gevat. Obviously gaan ek skel. Of Mika het my broek aan en sy het nie meer gevra nie. Obviously gaan ek dan skel. Is net so. That will be all, guys. Thank you for watching and make sure you are subscribed. En ons gaan definitief meer video's maak nou. Ons gaan net meer dink aan om wat te maak. Dis nog net basics, maar ons gaan definitief meer vir julle bring. So dankie. En moenie vergeet om vir ons te follow op ons socials nie. Ja, op TikTok, Instagram. Oh, okay, op Instagram is my Instagram is Thamesen22. Amy gaan dit seker hier sit. En my TikTok is Thames. Ja. My Instagram is Tamika en dan my TikTok is Just Mix. En my goed gaan seker klaar daar is. So dankie, guys. Hope you guys liked it. Bye!